het benut. En als gevolg daarvan is hij vandaag ook een van die landse top CD-verkopers. Welkom hier bij Pacella, Leon. Dank je, Koenie. Lekker om hier te wees. Hulle sê die beste dinge in die lewe is Pacella, nee? Onthou dit. Leon, kyk jy ooit in die oggend in die spieël en jy dink, ek is een van die suksesvolste vermaakkunstenaars in die geskiedenis van Suid-Afrika. Voel jy so? Nee, wie jy nooit. Ek kyk in die spieël en ek dink, ek moet vandag agter my computer gaan sit en met 'n paar scripts uitdink. Ek moet 'n paar ouens se been gaan trek en ek moet 'n paar nuwe idees vir 'n nuwe CD kry. Dit word genuine werk. Die sukses is ou baie dankbaar daarvoor, maar uiteindelik, op die ou einde van die dag, is dit maar nag, want dit bly 'n werk. Ja. Dit is 'n lekker job. Dit is miskien anders as die ou wat vandag vir jou 'n blik bully beef in die supermark gaan verkoop, of die ou wat vanoggend vir 30 kinders moet skool gee, maar dit is nog uiteindelik 'n werk. Maar is dit nie moeiliker nie, want jy moet jou eie bully beef as te ware skep. Dit is moeilik, vir alles wat kom by die satiriese waarde daarvan. As dit nou nog net 'n joke is, of net om 'n joke te vertel wat jy gehoor het, of wat jy iewers gesien het, maar as dit by 'n vergelyking kom tussen snaaks wees en die nuwe Suid-Afrika en Gautengeling en hijackings, en mag jy met hijacking spot? Mag jy spot met Ventersdorp se regse boere en 'n ou wat 'n sekuriteitswag is, wat hom nie wil laat deurgaan nie, en hy weet hy kan 'n AK-47 deur sy kop kry, is dit, waar lê die grens van snaaks wees? Dit is nogal 'n probleem. As jy agter jou rekenaar sit, Leon, en jy is besig om so 'n toneel te skryf, soos die Ventersdorp toneel, dink jy ooit, ek speel hier met die leeu se snorbaard op die treinspoor? Ja, ek dink so, Koenie, maar jy weet, dis vir volk en vaderland. En mense sal baie doen vir volk en vaderland. Kyk vir Louis Luit, kyk vir PW Botha. Kyk vir moeilikheid K. George. Nee, ou sal, ek is bereid om op te offer. Ek was al baie naby aan 6 voet onder met die jokes wat ek trek. Maar wie uiteindelik, as ek die genot daarvan sit en aanskou wat dit vir my mense beteken en vir Suid-Afrika as 'n land, dan is dit eintlik baie lekker om dit te doen. So ek is bereid om 'n paar klappe te vat. Soos ou Callie altyd gesê het, ek is nie so gebore nie, ek is so gedonder soos ek hier sit. Leons, dink jy aan jouself as 'n snaakse mens? Sien jouself as 'n grapjas? Ja, jy weet die woord grapjas en grapkas is goed wat alles van Hollands afkom, en ek identifiseer my so lekker daarmee nie, want ek dink ek is nou meer, omdat ek nou 'n bietjie ouer is en ek het 'n paar hare langs die pad verloor, ek is nou die ou wat die goed kry uit. Ek sit lekker kosher en veilig agter my komputer, en wanneer dit noodsaaklik is, dan gaan ek en ek gaan doen die ding voor die audience. Maar ek is nie meer so mal daaroor om op die verhoog te klim en my tande aan my bek te sit en my brille op te sit. Trouwens, jy doen baie min daarvan. Ek doen baie, ek is bang, ek het stage fright. Jy sien hoe bewekie vanaand, ek voel vir my of ek aan mekaar 'n konsertina tussen my hande vashou. Nee, ek is baie nervous daarvoor, maar wanneer dit nou kom by die rolprent medium, en ek weet, is veilig, die kameras is daar, en ek weet, hier moet ek reageer, en hier hoef ek te reageer, dan voel ek nogal baie veilig. Maar uiteindelik sal ek ou nou maar wil doen, meer in die kreatiewe sy wil betrokke raak, en vir die jonger manne soos julle ookies die ding oorlaat om die uitvoering van die ding aan te vat. Leon, jy het 'n rolprent klaargemaak en hy word nou vertoon. Nou hoor ek erns dat jy 'n pruik op die kop sit en 'n paar brille op sit, en dan kruip jy so agter in die donker in om te gaan kyk hoe gehore reageer op die rolprent. Vertel ons, hoekom doen jy dit? Ek gaan kyk nou net een keer na 'n movie vrygestel is, want ek het hom nou al 700 keer oorgesien in die proses van redigering. Maar ek moet hom een keer sien hoe reageer die mense vir wie dit regtig saak maak. So dan sal ek probeer onbewustelik van die audience af in die ateljee of in die theater inglip met my pekkie en my snorretjie. Ek sit daar heel agter en dan is dit die warmste gevoel. Ou PG Du Plessis het een keer gesê, dis soos 'n engel wat piepie op jou oor, is daai gelag. Dis 'n ongelooflike gevoel. As jy iets gekry het, en mense lag daarvoor. Maar as jy benoud laat niemand gelag vir die punchline. Natuurlik, ja. Maar daai proses het jy al half oorbrug met die voorafwys van die movie. Ons het sulke toetsaantjies wat ons hou vir sulke 60, 70 mense. Dan gee ons hulle die geleentheid. En ek weet, daai eerste aand, sien ek dadelik die pot misgesit, dit moet verander, daai scene moet uit, hier moet ek 'n plan maak, dit moet ek gaan oorskiet. So jy weet al basies, dis maar eintlik net 'n finale vergoeding as jy na die theater gaan sit en jy kan sien die mense like it. Leon by die huis is 'n taamlike ernstige ou. Jy lewe baie stil in die openbare soeklig. Probeer jy vir my. Hoekom? Koenie, ek is die pa, die verantwoordelike pa van 4 kinders. So,
as hy ou gaan vakansie hou en jy is daar by jou plekkie by Brenton aan See en jy sit op jou boot, dan wil jy maar bietjie daai privaat. Vir die kinders is dit belangrik. Dis vir jou kinders belangrik om pa te hê so nou en dan om hom alleen vas te hou en hulle alleen vas te hou, want eintlik is hierdie goed alles bysaak. Alles is bysaak. Wat is die belangrikste? Is daai vier kiddies in jou gesinslewe by die huis. Hoe reageer jou vier kinders as die maats na hulle toe kom en sê, maar is jou pa nie daai mal soester? Hulle kan het vat. Hulle kom van die Vrystaat af. Ons kan alles vat. Ons kon die koue gatte vat. Nee, hulle kan het vat. Ek dink hulle is al so gekonditioneer dat hulle lag saam daarmee. Daar is kinders wat bietjie hekel en kinders wat 'n bietjie sal so 'n steekie sal gooi, maar hulle is nou mooi groot. Pa het hulle ons goed opgebring. Leon, jy spot met Gauteng en jy noem dat jy ook 'n Vrystater is in jou hart van harte. Wanneer skuif jy terug Vrystater toe? Jy het my nou gevra, Koenie, ek wil verskrikkelijk graag, jy weet, dis maar net, hou raak so in die groef van Gautengeling, jy bly nou een geruime tyd hier, maar hartland, sout van die aarde, ou Daansmits, my opella van Stellenbosch het al het gesê, toe dit nog die ou orange free state was, hy sê, there is no oranges, nothing is free, and the place is in a hell of a state, maar ek vir jou vertel, dis waar die mense van die aarde verby kom, is een wonderlijke plek, en as ek morgen kan, dan gaat ek terug bloemies toe. Jy slaap sleg. Hoekom is dit? Is dit omdat jy op die kruin van sukses ry en jy wonder waar gaan die volgende kreatiewe idee vandaan kom? Nee, ek dink dit het te doen met 'n ou se mind wat jy ophou werk nie. Jy weet, jy het 'n hele dag spandeer om waar te neem en om te dink en om te uit te werk wat werk en wat nie. So dis nou nie soos 'n switch waar jy kan afskakel 7 uur of 9 uur die aand en sê nou gaan ek kip nie. Dit werk ongelukkig nie so nie. Ek moet baie keer 'n ou pilletjie vat om my net te sê nou gaan ek slaap. Van die mind hou maar aan. En is dit eintlik 'n wonderlike gevoel, want wie wanneer dink ek op my best, is ek aan my bed lê, nou is dit stil, en die krieke kriek, en die honde is stil, en dit is die mooie natuurgeluide. Nou kan ek dink oor die volgende movie, wat nou in my kop was gestrand, nie The Rainbow Nation, nie The Rainbow Nation. Hy sien, hy moet so lekker AK-47 om sy skouer aan, hy moet 'n 38 special in sy gat sak. The Titanic, lekker, met Louis Luyt in die hoofrol. Hy was ook sinkable, nee? Dit lyk my so, maar Leon, jy is absoluut unsinkable. Donderdag verjaardag is ek nie mis het nie. Hoe oud is ek aan nou? Nee, ek weet nie, sê gauw. Yes, 40 love. Lekker verjaardag en dankie vir die indruk. Dankie Koenie, lekker om hier te wees. En hier is Leon met sy trefferliekie, gatvol van sy tongriekie CD, gatvol in paradise.